Dat is hy, goeiemorgen julle allemaal. Die winter is nou amper hier, ne? As ou gewoond is in 28 en is nou 25, dan voel jy daar is een radikale temperatuurverandering. So, ja, julle moet solank julle winterkaste, lyk my, begin uitpak een van die dag, is dit nou volblown winter. Ek gaan vir ons bid vanmorgen en dan gaan ek begin met die afkondiging. Sit hom so 'n bietjie, is 'n bietjie staar. Ek gaan die afkondiging doen nadat ons gebid het, want baie keer voel ou, daar gebeur eers 'n klomp goeders en dan bid ons, dan begin kerk, maar al hierdie goeders is deel van kerk. So, kom ons raak net vir 'n oomblikie rustig en stil, en kom ons maak net ons gedagtes gou by mekaar. Party van ons is nog uit asem uit om betyds hier te wees, so kom ons raak net vir 'n oomblikie stil, asem ons 'n paar keer lekker diep asem, kry ons self net hier. Here, baie dankie vir die voorreg om hier te mag wees vanmôre. Dankie dat ons kon opstaan en dat ons in die lewe kan wees, dat ons genoeg energie en krag het, dat ons die middele het om hier te kan kom vandag. Ons loof en prys U naam. Dankie vir ander mede broers en susters wat saam met ons hier kan wees. Ons bid ook vanmôre vir elkeen wat graag hier wil wees, maar nie hier kan wees nie. Ons bid vandag, Here, vir elkeen wat in hierdie tyd siek is, wat aan die herstel is, mense, Here, wat in hierdie tyd ook 'n verlies betreur en hanteer. En ons dankie vandag dat U met ons is na siel, gees en liggaam. En ons wil vandag U nie mis nie, ons wil graag vandag in U teenwoordigheid wees. Sal U asseblief nou ons gedagtes ook so rig, Here, dat ons nie afdwaal nie en dat ons nie die hele tyd besig is met ons lewe daar buite nie. Dat ons net vir 'n paar oomblikke, Here, so in U teenwoordigheid kan vertoef. Ons wil hierdie hele diens vandag aan U kom opdra. Dit wat hier gebeur ook na die diens, as ons koffie en tee saam drink. Here, as ons daai klere uitdeel vandag, as ons nou daai kursus klaar maak, as ons huis toe gaan, dankie dat U met ons is elke dag van ons lewe. Ons loof en prys U daarvoor. Amen. Ek groet jou vanmôre in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Ek was hierdie week by die sinode vergaderings en 'n kursus, sommer net 'n baie lekker ding wat ons bygewoon het. Ons het nie gepraat oor al hierdie ander goed wat ons oor praat en oor worstel nie. Ons het gepraat sommer oor 'n praktiese manier hoe mense op die vloer, op die aarde, op die grond ook met mense en met Jesus se goeie nuus besig kan wees. En dit was sommer vir my goed, maar dit het nou veroorsaak dat ek nie betyds klaar was met my preek donderdagoggend nie. So ons neem hom nou op en dan sal ons môreoggend hom maak en dan sal jy die skakel kry as jy weer 'n bietjie wil teruggaan, dan sal hy môre beskikbaar wees daar. Ons praat hierdie laaste tyd voor Pinkster, praat ons van die begin van die jaar af oor, daar's twee kante van die pad en die een kant is 'n wêreldse manier van doen. Maar daar is ook 'n tradisionele manier van doen wat baie van ons in die kerk aangewoond geraak het deur al die jare. En dis nie noodwendig net verkeerd nie. Daar is baie mooi in die tradisie wat ons met ons saam moet vat en kan vat. Maar daar het ook 'n klomp goed deur die jare ook aan hierdie kant van die pad gebeur. In die Leviet en die priester kom sê eintlik dit vir ons. Hulle het op 'n bepaalde manier die wet geïnterpreteer en dis nou maar hoe hulle dit gedoen het. En toe Jesus kom sê aan die ander kant van die pad gebeur dinge anderster. En ons het van die begin af ook vir mekaar gesê in hierdie reeks, aan Jesus se kant van die pad, bid 'n mens anderster. En ons het 'n paar weke na lekker tyd saam spandeer rondom die tema gebed, want onthou, jy is bedraad om met God te praat. Hy het regtig dit van die begin af in gedagte gehad. Voor die sondeval het hy baie intiem met Adam en Eva daar in die tuin van Eden tyd spandeer en gekommunikeer. En dis sy hartse begeerte vandag nog steeds, dat ons met hom moet kommunikeer en ons doen dit ook vandag deur gebed. Nou ons het 'n paar goeders met mekaar gedeel en as julle rondom die gebed iets gemis het, gaan kyk op YouTube, dis alles daar. En vandag wil ek die reeks afsluit en ek glo die Here is ook besig in ons gemeente om weer gebed ook op 'n ander manier los te maak. Peer doen 'n baie mooi werk daar ook by die gebedsbediening saam met die ouens wat bid. Maar ons het regtig 'n behoefte ook van die leiersgroep se kant af dat meer mense sal bid. Bid is nie net vir 'n paar uitgesoekte paar high mighty heilige oudjies nie. Dis vir elkeen van ons beskoor. Vanmôre se vraag is 'n vraag wat naby in ons harte is. Dis 'n vraag waarmee ek in my lewe baie keer worstel
En ek is oortuig van vanmôre dat dit ook jou worsteling is. Hoekom antwoord die Here nie altyd die eerste keer as ek bid nie? En dit veroorsaak 'n klomp vrae in my en jou hart. Soos net dood eerlik is vanmôre. Dit gaan nie oor of ons gered is en of ons hemel toe gaan nie. Dit gaan oor gebedsverhoring en hoe antwoord God. Dan wonder ek en jy partykeer, maar moet ons oor en oor bid voordat iets gaan gebeur? Of moet ek 'n klomp mense bymekaar kry, hoe meer mense saam met my vir 'n saak bid, hoe groter is die kans dat ek 'n antwoord gaan kry? Hoekom laat God my wag? Hoekom? Ons kan 'n ander woord daarby sit, waarom? Doen ek dalk iets verkeerd? Is daar 'n beter resep? Moet ek nog net daai resep ontdek? Ek mis hom nog. Ek het nog iewester nie die laaste uitgawe van Kook en Geniet se sjokoladekoek nie. Ek bak nog op 'n ou manier. Is daar dalk iewester resep wat sê as jy hierdie resep volg, sal God altyd die eerste keer antwoord? Ek dink hierdie is baie keer ook 'n worsteling as ons dood eerlik is met mekaar. Is die Here kwaad vir my? Het ek iewers iets verkeerd gedoen? Is daar sonde in my lewe en nou straf hy my? En dis hoekom hy nie antwoord nie. Is gebed 'n tipe ooredingstegniek wat ek moet aanleer? Moet ek die Here ooreed voordat hy gaan antwoord? En julle sal onthou ons het in die begin van die reeks het ons daar in Matteus begin waar die Here praat oor vas en die help van armes en gebed. En het daar 'n paar belangrike beginsels met ons gedeel en vandag wil ek graag by twee goed stil staan. Ek wil so by 10:00 se kant hopelik hierby uitgekom het. Hoekom moet ek aanhou bid as God nie die eerste keer wat ek bid antwoord nie? Wat lê hier in? Wat is die geheim? Hoekom moet ek aanhou bid? En dan die tweede gedeelte wil ek graag stil staan by, maar hoe antwoord God? Ek dink dit is prakties vanmôre. Dink jy kom kerk toe en jy kry vandag iets waarmee jy kan huis toe gaan in jou eie gebedslewe. Ek gaan nie al die antwoorde vir jou gee nie en vanmôre se boodskap is ook nie 'n resepie wat alles ewe skielik vorentoe vir jou maklik gaan maak nie. Dit bly 'n worsteling, dit bly iets waarmee ek en jy gaan worstel totdat ons hemel toe gaan. Maar ek dink die antwoorde wat ons vanmôre uit die woord van die Here uit gaan kry gaan vir my net 'n bietjie 'n ander perspektief gee oor hoekom antwoord God nie altyd die eerste keer as ek bid nie. So kom ons blaai net vinnig na hierdie paar tekste toe en dan gaan ons dit lees en dan gaan ek uit hierdie tekste uit gaan ek 'n bietjie 'n paar waarhede probeer uithaal wat ons kan help om hierdie vraag te antwoord. So die eerste gedeelte is daar in Lukas 11 en ek gaan daai paar verse vir jou vinnig lees net om regtig in die week as ons by die stemboodskappe stil staan vir jou weer geleentheid gee om hierna te gaan kyk. Onthou ek lei nie aan geheue verlies as ek môre en Dinsdag en Donderdag weer vir dieselfde tekste gee en dieselfde goed op die tafel sit nie. Ek wil regtig vir jou kans gee om hiermee te gaan werk. Want ons hoor dit vanmôre, maar dit help niks as ons nie doen wat ons hoor nie. Jesus was ergens op die berg of op 'n plek besig om te bid. Toe hy klaar was, sê een van sy disippels vir hom: "Here, leer ons bid soos Johannes ook sy volgelinge geleer het." Hy sê toe vir hulle, wanneer julle bid, sê dan, dis die verkorte weergawe van die Onse Vader: Vader, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom. Gee ons elke dag ons daaglikse brood. Vergeef ons ons sonde, want ons vergewe ook elkeen wat teen ons oortree. En laat ons nie in die versoeking kom. Verder sê hy vir hulle, Jesus vir hulle, sê nou een van julle, dan gebruik hy hierdie beeld. Hy probeer iets verduidelik vir hulle. Het 'n vriend en jy gaan in die middel van die nag na hom toe en jy vra: "Vriend, leen my 'n bietjie 3 brode. Want 'n vriend van my wat op reis is, het by my aangekom en ek het nou niks om vir hom voor te sit nie." En die antwoord van binne af kom: "Moet my nie lastig val nie. Die deur is al gesluit en ek het my kinders al in die bed gesit en ek is ook in die bed. Ek kan nie nou opstaan om dit vir jou te gee nie."
Maar jy moet die prentjie net kry, onthou daai tyd was daar nie tax shops en 24/7s nie. As die son gesak het, was alles toe soos daai jare toe die volstasie 6 uur toegemaak het en die winkels was toe. As jy nie brood gehad het nie, niks gehad. Kom hulle in die bed, hulle word daar geklop. Dan sê die ou man, ek weet nie of ek regtig vir jou wil oopmaak nie. Dan antwoord Jesus vers 8, ek sê vir jou, al sou hy nie opstaan en dit vir hom gee, omdat hy sy vriend is nie, sal hy wel tog opstaan en hom alles gee wat hy nodig het, omdat hy hom nie skaam om aan te hou vra nie. Ek sê vir julle, vra en vir julle sal gegee word, soek en julle sal kry, klop en vir julle sal oopgemaak word. Elkeen wat vra ontvang en elkeen wat soek kry en vir elkeen wat klop sal oopgemaak word. Is daar 'n vader onder julle wat sy seun of as sy seun vir hom 'n vis vra, vir hom 'n slang sal gee in plaas van die vis? Of as hy 'n eier vra, vir hom 'n skorpioen sal gee? As julle wat sleg is, dan weet om vir julle kinders goeie dinge te gee, die Vader in die hemel nog baie meer. Hy sal die Heilige Gees gee vir die wat om dit vra. En dan ek gaan vinnig vir jou net daai twee ander kort tekste lees, dis letterlik net een versie, Filippense Kolossense 4 vers 2, volhard in gebed, wees daarby waaksaam en dankbaar. En dan daardie versie in 1 Tessalonisense 5 vers 17 sê, bid sonder ophou. So hierdie teksgedeeltes wil ek vanmôre gebruik. En as ons hierdie teksgedeelte lees, in Lukas 11 vers 9 en 10, in die Nuwe Lewende Vertaling, dan staan daar, en so sê ek vir julle, hou aan vra en vir julle sal gegee word, hou aan soek en julle sal vind, hou aan klop en daar sal vir julle oopgemaak word. Die Grieks daar is 'n imperatief, dis 'n opdrag wat sê, jy moet vra, soek en klop, jy moet aanhou dit doen. En die Griekse taal sê eintlik, hou aan soekende, vraende, kloppende. Dis nie net 'n woord wat begin en stop nie, dis iets wat moet aanhou. So wat hoor ons vanmôre uit hierdie drie tekste uit? Om aan te hou bid wanneer die antwoord nie dadelik kom nie. So dis die eerste belangrike ding wat ons vanmôre vir mekaar moet sê. Wanneer die antwoord nie dadelik kom nie, moet ons nie ophou bid nie. Ons moet aanhou bid omdat dit in die eerste plek 'n opdrag van Jesus, van God self is. Wat is ons natuurlike gewoonte? Wanneer ons bid en ons kry nie 'n antwoord op die gebed nie, dan hou ons baie keer op. Ons hou op om te bid. Ek dink ons definisie van wat is antwoord is ook belangrik. Wanneer voel jy, wanneer voel ek dat die Here ons antwoord? Wat moet gebeur voordat ek sê, nou het ek gebid en die Here het geantwoord, hy het dadelik geantwoord. Hoe lyk jou prentjie van gebedsverhoring? Hoekom antwoord die Here nie die eerste keer as ek bid nie? Wat is jou antwoord? Is dit asof ek en jy so in 'n dorp instap in 'n winkel en ons het 'n paar benodighede en as dit op die rak is en ek kry dit afgelaai en ek sit dit in my mandjie en ek kry daarvoor gebetaal en dis nou myne, voel ek en jy dat ons 'n antwoord op ons gebed het? Hoe lyk dit? Die Bybel kom sê vanmôre vir ons, wanneer jy bid en jy kry nie dadelik 'n antwoord nie, moet jy gereeld en gedissiplineerd aanhou bid. Jy moenie ophou bid nie. Dis die eerste belangrike woord wat ons vanmôre vir mekaar moet sê. Ons natuur sê hou op. Ons natuur gaan in hierdie vraag modus in wat sê het ek iets verkeerd gedoen? Is God kwaad vir my? Is daar 'n ander resept? Moet ek meer mense kry? Hou aan bid. Hou aan bid, dis die eerste belangrike ding. Waarom moet ek aanhou bid as ek nie dadelik 'n antwoord kry nie? En ek moet vanmôre vir jou sê, as jy ophou bid omdat jy nie dadelik 'n antwoord kry nie, dan gaan alles wat ons nou vanmôre vir mekaar sê, gaan jy mis. So die geheim, die eerste woord vanmôre wat jy moet hoor en waarmee jy moet huis toe gaan is aanhou. Moenie ophou bid. Waarom moet ek aanhou? Ek gaan vir jou drie antwoorde probeer gee uit hierdie skrifgedeelte uit en dalk nog so by een of twee ander plekke wat jy in die week verder kan gaan stilstaan.
Wat sien jy in hierdie prentjie? As jy reg of verkeerd nie, kyk sommer net na die prentjie, en ons vraag vanmorgen vir mekaar, hoekom moet ek aanhou bid, as die Here nie met die eerste keer antwoord? Wat sien jy daar? Dat die regterkans te brein nou aan die gang kom. Daar is nie reg of verkeerd nie. Wat sê die prentjie vir jou? Want die tannie sê, sy sien so, daar is een vormpie al van die liggie, en hy gaaitjie, ne, ja? Ek sien lig. Lig, ja. Lig kom in, ne. Toe ek na die prentjie kyk, toe dink ek hierdie oukie, of hierdie meisie, of hierdie ook al, is sit daar in 'n kas, en is pikdonker in hierdie kas, en daar is een gaaitjie, en in die gaaitjie kom daar lig. Nog een laaste een? Ek gaan vir julle die foto stuur in die week ook, en dan kan jy nog een bietjie verder dink, maar die eerste belangrike rede hoekom ek en jy moet aanhou bid, en aanhou soek, en aanhou vra, en aanhou klop, is wanneer ek en jy aanhou bid, hou dit my gefokus op die Here. Daai gaatjie in daai kas, en daai lig wat daar uitkom, en daai kind wat daar deur kyk, dit fokus daai kind, om weg te kyk, en nie gefokus en vasgeval te word binnen die donker kas waar hy of sy in sit nie. En dis die eerste belangrike ding waarom ek en jy nie moet ophou as ons nie die eerste keer een antwoord kry. As daar nie gebedsverhoring plaasvind binnen die eerste 2-3 keer nie, moet ons aanhou, want het hou vir my en vir jou gefokus op die Here. Wanneer ek en jy aanhou praat oor dieselfde ding, dan hou dit ons aandag op daai ding. Dit werk in die wêreld ook so. Dis hoekom ons so lekker kan skinder en mense kan sleg sê, want ons hou aan om dit te doen en dit fokus ons die hele tyd op daai persoon of op daai iemand of daai iets of wat het ook al mag wees, en dit fokus ons, hoe meer ons daaroor praat, hoe meer ons daarmee, of hoe langer ons daarmee aanhou, hoe meer groter realiteit is dit in ons gedagtes. Maar wat doen ons in ons gebedslewe? Die oomblik as ons nie antwoord kry nie, of ons kry nie dadelik 'n antwoord van God se kant af nie, hou ons op. En wat gebeur dan? Dan val ons fokus terug in die donker kas. Maar wanneer ek en jy dit kan reg kry om op daai lig te fokus en aan te hou bid, dan spandeer ons tyd en dit fokus ons aandag. En die kosbaarste ding wat ek en jy vir God kan gee, is ons tyd. Jy kan altyd meer geld maak. Jy kan altyd meer goed by mekaar gemaak kry. Maar tyd is een van daai goeders. Ons kan nie meer tyd maak nie. Ons kan nie die tyd wat ons het beter gebruik. En wanneer ek en jy aanhou bid, as ons nie dadelik 'n antwoord kry nie, dan sê ons eintlik vir God, ons gee vir jou die kosbaarste wat ons kan, dit is ons tyd, en ons hou aan om te praat hieroor. Dit fokus ons gedagtes. Dis hoekom die Here so baie van Dawid gehou het. In Psalm 25 vers 15 staan daar, my oë is altyd op God gerig. Hoekom? Want het hou my voete uit die vangnet uit. In Psalm 105 staan daar, soek gedurig sy teenwoordigheid. Soek gedurig, die psalmskrywer, ek soek gedurig, ek hou nie op nie. As ek nie antwoord kry nie, hou ek aan. So hierdie aanhou, bid help vir my en vir jou, om gefokus te bly. Dit is altyd moeilik as jy jou eie voorbeelde gebruik, want dan denk jy op 'n tyd keer, jylle voorbeeld moet ook so wees. Maar vat jou voorbeeld vanmôre. Waarvoor bid jy nou al vir 'n ruk lank? Waarvoor kry jy nie 'n antwoord nie? Hoekom, Here, antwoord jy nie die eerste keer as ek hieroor met jy praat nie? Hou aan, sê die Here, hoekom? Want deur aan te hou en aan te hou en aan te hou, bly jy gefokus op my. Miskien moet ons vandag, moet ons hierdie prentjie net skuif van, as die Here nie antwoord nie, is daar fout met my, is daar sonde, is daar iets verkeerd, nee, daar is 'n ander rede, daar is ook 'n ander moontlikheid. As ek nie dadelik antwoord nie, of jy beleef nie dadelik 'n gebedsverhoring nie, is dit dalk 'n geleentheid waar ek jou help om te fokus op my. Ons die fout is, wanneer ons nie 'n gebedsverhoring kry nie, is om te gaan fout soek. En Jesus sê, hou aan bid, hou aan bid, hou aan bid, hou aan bid, daar sal vir jou gegee word, hou net aan.
Die tweede belangrike rede hoekom ek en jy moet aanhou is hierdie prentjie. En jy kan dalk dit nie so mooi sien nie, maar dis iemand, 'n dame wat in 'n spieël kyk. En dan in daardie silhouet van haar is daar 'n klomp goeders wat sy raak sien. Sy sien karaktereienskappe van haar raak. Sy sien haar erfenis raak. Sy sien haar gewoontes, sy sien haar houding, sy sien haar gedrag. Sy sien haar geloof, sy sien die narratief wat haar lewe beskryf, sien sy daar in die spieël. En die tweede belangrike rede hoekom ek en jy moet aanhou bid as die Here nie dadelik antwoord nie, is volgehoue gebed, en gebed wat aanhou en aanhou, leer jou dinge van jouself. Hoor julle vanmôre, waarom moet ons nie in hierdie strip trap om eers te gaan fout soek? Ons moet hierdie perspektief ook 'n kans gee en sê, maar Here, wanneer U nie die eerste keer antwoord nie, wil U dalk iets van myself op die tafel sit, wat ek nog nooit in my lewe gesien het of nodig gehad het om te sien nie, want ek was nog nie daar nie. So wanneer ek en jy aanhou bid vir jare dalk oor 'n saak, kom daar goed van my en van jou op die tafel, sit die Here goed op die tafel, wat dalk nooit op 'n ander manier op die tafel sou kom nie. Augustinus se ma het 40 jaar lank vir hom gebid, voordat hy tot inkeer en bekering gekom het, nadat sy dood is. En hy het 'n groot kerkvader geword. Maar in daai 40 jaar wat sy gebid het vir Augustinus, kan ek vir jou vandag kategories sê, het sy goed van haarself geleer, wat sy op geen ander manier sou geleer het. En so wil ek vanmôre hierdie perspektief op jou tafel sit, wanneer jy worstel en jou gebede word nie dadelik beantwoord nie, maak jouself oop, maak jou hart oop en sê, maar Here, daar's ook 'n ander moontlikheid, ek gaan aanhou bid en ek gaan aanhou bid, want dit hou my gefokus, maar ek wil ook luister wat ek van myself moet hoor. Gaan lees sommer 'n bietjie Sagaria 13 vers 9. Sagaria 13 vers 9 sê die Here, ek gaan julle toets soos mens goud toets. Ek gaan julle suiwer soos goud gesuiwer moet word. Nou hoe word goud gesuiwer? Jy maak dit warm. Jy sit vuur onder goud. En hoe warmer daai goud word, hoe groter is die kans dat die onreinhede, die onvolmaakthede opkom na die oppervlakte toe en dan kan die goudsmid of die silversmid dit afskep. En weet jy wanneer weet die goudsmid wanneer hierdie goud suiwer is? Is wanneer hy 'n refleksie van homself in hierdie goud kan sien. Tot dan maak hy dit warm sodat hierdie goud al die onsuiverhede na die oppervlakte kan bring, sodat hy dit kan afskep, sodat hierdie sout suiwer kan word. Wanneer God nie dadelik antwoord as ek en jy bid nie, is hy besig baie keer met 'n suiweringsproses in my en jou self se lewe. Moenie ewe skielik fout gaan soek nie, moenie ewe skielik wonder of jy sonde gedoen het nie, sit jouself op die tafel en sê, Here, hierdie wagtydperk is die vuur wat U onder my aansteek, want U het 'n begeerte om my suiwer te maak en skoon te maak. Die Here het 'n begeerte om sy refleksie in my en jou lewe raak te sien. Daarom is ons spoortrappers. Daarom is ons spoortrappers wat in sy diep spore volg. Wat beteken dit? Ek wil reflekteer wat Jesus in my is en wie hy is. En baie keer is dit so wonderlike geleentheid as ons net hierdie insig vanmôre vat om te sê, as ek worstel met gebedsverhoring, is God dalk met myself besig. Spits jou ore vir wat die Gees vir jou wil sê oor jouself. Wat wil hy vir jou uitwys? Wat wil hy vir jou uitwys? Iemand sê so mooi, God will test us before he blesses us. Iemand het gesê, before every blessing there's a testing. Wat wil ons sê? Ons wil hê asseblief verander net daai ou. Maak asseblief net hierdie situasie soos wat ek dit wil hê. En in die proses verloor ek en jy dalk 'n ongelooflike stuk suiwering in ons persoonlike lewe. En hierdie goed het vir my ook gehelp en is bevrydende waarhede vir my, want ek worstel op 'n tyd keer, wat moet ek nou hier kry? Hoekom antwoord jy nie? Wat wil hy van jouself partykeer op die tafel sit? Baie keer as hy sê, ek gaan vir jou 'n bietjie in 'n wagtydperk sit, dan wil die Here dalk vir my en vir jou kom sê, ek toets net jou prioriteite.
Ek kyk net waaroor dit regtig egtig in jou lewe gaan. Waaroor gaan ek en jy aanhou vra? Waaroor gaan ek en jy aanhou bid? Oor dit wat 'n groot prioriteit in ons lewens is. Die goed wat daar iewers op die periferie op die rand is, dit gaan wegraak. Ons gaan nie daarmee aanhou nie. Maar die goed wat regtig in ons lewens saak maak, daai goed gaan op die tafel kom en ons gaan aanhou. As ek en jy moet wag vir 'n antwoord van die Here, is hy besig met jouself en hy kom wys vir jou wat is my en jou prioriteite. Wat is die belangrikste goed in ons lewens? Wat is die begeertes? Jakobus 4 vers 3 sê, ons kry baie keer nie want ons bid verkeerd. Hoekom bid ons verkeerd? Want dit gaan oor ons eie selfsugtige prioriteite en begeertes. En wanneer ons wag, as die Here nie die eerste keer antwoord nie, dan is dit nie 'n strafproses nie, dis 'n genadetyd partykeer om te sê, Marius, wat is jou prioriteit in jou lewe? Wie is die belangrikste in jou lewe? Waaroor praat jy met my? Waaroor hou jy aan praat met my? En partykeer moet die Here dalk vir my sê, dit moet bietjie skuif, of dis krom of skeef, of iets anderster moet in die versier kom. Jyself is te groot in die prentjie. Ek gaan in die week vir jou 'n paar ander tekste gee wat jy kan bestil staan. Psalm 37 vers 4 sê, vind jou vreugde, maak die Here jou eerste prioriteit, en dan sal hy vir jou jou hartse begeertes gee. Maar wanneer ek en jy so ernstig is oor die Here, wanneer ons aanhou bid, en wanneer ek myself op die tafel sit, dan sê Johannes 15, sal hy vir ons gee as ons in lyn met sy wil bid. En wanneer ek en jy moeite doen, en ons sit onsself op die tafel en ons is besig om hierdie wagtydperk te sien as 'n groei geleentheid, dan is die Here ook met my en jou besig om ons te help om in sy wil in te kom. Ja. En wanneer ek en jy in sy wil is en ons bid in lyn met sy wil, dan sê Johannes sal hy gee. As my hart se begeerte is in God se lyn en sy wil is, dan sal hy dit gee. Yes. Amen. So wat ons vir mekaar moet sê is in die wagtydperk is hy besig om jou prioriteite vir jou uit te wys. Dis 'n toets vir jou geestelike volwassenheid. En hierdie is nie 'n lekker een nie. Wanneer jy moet wag, dan is God besig met jou karakter. Dan is hy besig met wie ek regtig erg is. Nie wat ek vir jou wys of sê, omdat ek weet dis wat jy wil sien nie. Maar dis die binnekant. In die wagproses, as God nie dadelik antwoord nie, kom my karakter op die tafel. En dan toets hy my karakter, en dan is hy besig met my karakter. En weet julle wat doen 'n klein kleutertjie as jy vir hom nee sê? Hulle gooi 'n vloermoer. Want weet jy hoekom? 'N kleutertjie is nog te onvolwasse om te wag. Hy of sy wil dit nou hê. Ja, geen geduld nie. Die rede vir my en vir jou en die meeste van ons probleme, is dit nie omdat ons nie kan wag nie. Ons kan dood eenvoudig nie wag nie. En as ons nie die eerste keer 'n antwoord kry nie, dan spring ons self in en dan maak ons baie keer verkeerde besluite. Ons doen goeders en God staan terug en sê, maar wow, jy, ek was eintlik nog besig met jou karakter. Nou is jy al toer aan die gang. Dit het niks met sonde te doen nie, dit het niks met 'n resept te doen nie. Ek wil net 'n kans hê om in jou karakter te werk en dis hoekom ek nie die eerste keer antwoord as jy bid nie. Want hoe kry ek jou karakter anders op die tafel as jy staak nou? So dis baie belangrik dat ek en jy geduld moet leer. Geduld is 'n merker van ons geestelike volwassenheid. As ek my strip vir elke kar wat voor my inry en ek doen dit, dan sê die Here vir my, luister, jy is nog nie geestelik volwasse nie. Jy is still on the way. Hou maar 'n bietjie af, hy vlekkies, ek en jy moet 'n bietjie tyd saam met mekaar spandeer. As ons in 'n gebedssituasie sit en ons bid vir 'n ding en ons sukkel om te wag, dan sê die Here vir my, Marius, ek is besig met jou karakter. Jy's geestelik nog nie volwasse waar ek jou wil hê nie. Daar's 'n groeiproses nodig. So ek's besig met jou. En daarom is dit so belangrik. God weet die beste. God weet wanneer jy 'n ding moet kry, weet wat jy moet kry, weet hoe jy dit moet kry, weet hoekom jy dit moet kry. Maar wanneer ek en jy wag en aanhou bid, dan sit ons vertroue in die Here. En wat gebeur dan? Dan kan hy met ons karakter werk. Dan kan hy met ons karakter werk. Ons wens die situasie so maklik verby. En in die proses
steel ons eintlik wonderlike geleenthede. Wanneer ons wag, werk God baie keer in die agtergrond. Daar is die agterkant van 'n tapisserie. Dis 'n gemors. En julle wat tapisseries doen, weet hoe dit werk. Die agterkant is 'n geknoei en 'n klomp los drade en dit maak glad nie vir jou sin nie en jy doen baie werk in die agtergrond sodat jy op die einde van die dag dit op die voorkant kan sien. En wanneer ek en jy wag en God het nog nie geantwoord nie, dan kom sê hy, ek werk in die agtergrond terwyl jy wag, werk ek. Want waarheen is ek op pad? Na die voorkant toe. Ek het 'n begeerte, sê die Here, dat jou karakter in lyn moet wees met wie ek wil hê jy moet wees. Hy het die heel eerste keer gehoor wat ek en jy praat, maar hy antwoord nie dadelik nie, want hy wil vir my en vir jou die geleentheid gee om aan ons karakter te werk. Die derde belangrike ding, as jy daai prentjie sien, dan herinner dit vir ons aan 'n wetenskap laboratorium. Ons hou aanbid. Hoekom? Omdat God jou geloof toets. En dit gaan nie hier oor hoe groot jou geloof is. Dit gaan hier oor in wie jy glo. En in wie jou geloof gestel is. Want as ons in hierdie hoe groot jou geloof ding inval, dan gaan ek in die mal word. Want dan moet ons meer glo en ons moet groter glo. Wat is meer en wat is glo? Al het jy die geloof van 'n mosterdsaadjie sal jy in die berg sê skuif. In wie is die mosterdsaad geloof? In God. En omdat ek en jy so 'n klein stukkie geloof in daardie magtige God het, kan hy 'n berg skuif. Amen. So dit gaan nie oor hoe groot is my geloof en al daai resepte en al daai goeders. Dit gaan oor wanneer ek moet wag, moet ek vir myself sê, moenie onnodig gaan fout soek nie, moenie opstandig raak nie, moenie rebelleer nie, moenie in 'n geloofskrisis verval in die eerste plek nie. Dit help jou om te fokus, dit leer jou goed van jouself en dit toets en versterk jou geloof. En dit is baie belangrik, as ek en jy 'n spier oefen, dan oefen ons 'n spier deur daardie spier te gebruik. As jy nie 'n spier gebruik nie, dan verloor jy die krag van daai spier baie maklik. Op 'n sekere ouderdom in 'n man se lewe ontdek jy dit nou skrikwekkend vinnig. Dan jy weer weights begin doen op 50. As jy in die skool is, dan doen jy weights want jy wil 'n body hê. As jy op 50 kom en doen jy weights want jy wil krag hê. As jy nie daai spier gebruik nie, dan verloor hy sy vermoë. En dis baie keer hoekom ek en jy moet wag. Want in hierdie proses is die Here besig om met ons te werk. Die Bybel sê, Lukas 11, Kolossense 4, 1 Tessalonisense, wees geduldig, hou aan, moenie ophou nie, hoekom? Want God sal antwoord. En dis die ding, dis wat geloof is. Geloof is, Here, ek vertrou vir U, dat U gaan antwoord. My vertroue is in U gestel. En in hierdie wagtydperk word ek en jy partykeer ook onder die vergrootglas geplaas en moet ek en jy gaan sê, maar wat is ons geloof? Wat is die inhoud van ons geloof? Hoe glo ons? Wat glo ons? Maar die woord van die Here sê, as 'n aardse pa nie vir jou slange en skorpioene sal gee as jy brood en vis soek, hoeveel te meer sal jou hemelse Vader vir jou gee? En dan kom sê hy in die laaste sinnetjie, ek sal my Heilige Gees vir jou gee. En as my Gees in jou is, sal my Gees jou help om te fokus. As my Gees in jou is, gaan my Gees jou goed van jouself leer. As my Gees in jou is, sal my Gees vir jou ook geloof gee en vertroue gee. Maar ek sal antwoord. En God antwoord op 4 maniere. En daarmee wil ek vanmôre afsluit. Hou aan om te bid. Moenie moedeloos raak nie, moenie sommer net tou opgooi nie, want in daai wagproses is daar 'n wonderlike stuk waarde. Maar God beloof in sy woord, ek antwoord elke gebed. Die eerste keer wat jy met my praat, sê die Here dit klaar gehoor. Ek's nie doof nie. Jy hoef my nie te ooreed nie.
Jy hoef nie 1000 mense saam te kry om vir my te wys hoe ernstig as jy nie. Dis goed om saam met ander mense te bid. Dis goed om op 'n gebedsgroep te wees. Dis goed om saam met mense te bid en duisende mense te bid. Dis reg. Maar ek het lank al dit gehoor. Maar ek antwoord dalk nie dadelik nie, want ek wil jou help om te fokus op my. Ek wil jou goed leer van jouself. En ek toets net jou geloof. Ek wil jou geloof sterker maak. Maar ek antwoord, hoe antwoord hy? Wanneer my versoek verkeerd is, of nie reg is nie, sê God nee. En dit het my kinders nogal lank gevat om daai antwoord te aanvaar. Want die moderne mens dink nee is nie antwoord nie, hou net aan en aan en dan na rukkie sê die ou ja. Nee is 'n antwoord. God antwoord elke gebed van my en van jou. Maar wanneer het verkeerd is, sê hy nee. En daai nee moet ek in die ook aanvaar. Net soos wat ons so graag sy ja wil hê. Maar nou is ons veilig, want hierdie hele gebedsreeks gaan oor 'n verhouding met God en ons Vader wat saam met ons 'n pad loop en ons Vader wat nie vir ons slange en skorpioene en klippe wil gee nie, maar vir ons beter wil gee as die aardse vaders wat ek en jy het, sê God, nee, nee, ek gaan dit nie nou vir jou gee nie, nee, dis nadelig vir jou, dis skadelik vir jou, ek gaan nie dit vir jou gee nie, want ek weet die beste. Die tweede manier, hoe God antwoord, is wanneer ek nog nie reg is nie, sê God, groei is. Groei is. Jy is nog nie gereed nie. Dit wat jy versoek, of dit wat jy op die tafel sit, is reg vir jou. En ek wil dit graag vir jou gee. Maar in jou karakter, in jou self, in jou menswees, kort jy nog 'n bietjie groei, voordat ek dit vir jou gee. In jou persoon, in jou geestelike lewe, in jou verhoudingslewe. God is soewerein, God is groter as ons. Ons is in 'n verhouding met hom. En daarom moet jy die hele tyd sê, in my worsteling as God nie dadelik antwoord nie, is ek in 'n verhouding met God. En daarom weet hy, dit wat hy vir my wil gee, is reg. Maar nog nie nou nie, hy kort nog groei. Ons sê vir mekaar, in ons gesinse lewe, en ek praat nou uit ons gesin uit, het sy my vir 2 jaar gewag voordat sy kommentering kry om te swat wat sy nou swat. En as ek nou terugkyk, dan weet ek dat die Here dit vir haar gegee, maar sy was so gereg om dit te kry. Vandag weet ek sy is reg. En toe sy dit gekry het, kan ek met my eie oë sien. As hierdie kind dit 2 jaar terug gekry het, het sy daar gesukkel. Want sy het nog groei nodig. Ja, en dit is bevrydende goed hierdie Here. Moenie so bekommerd raak en in jou geloof in 'n krisis verval nie. Kom sê, maar Here, miskien moet ek net U vertrou en moet ek net sê, ek sal nie reg nie, waarin moet ek groei? Wanneer die tydsberekening verkeerd is, sê die Here, wag. Die antwoord kom, maar die tyd is nog nie reg. Die ander sê, in jou karakter moet jy nog groei, jy moet in jouself groei, daar is nog sekere goed, want as ek dit vir jou gee, is jy nog nie op die regte plek nie. Maar op die vierde manier kom sê, derde manier kom sê God, die tyd is nog nie reg, wag. Dis nie jy wat reg is nie, dis die tyd wat nog nie reg is nie. Gaan in die week vir julle Habakuk 2 vers 3 in die oggendgodsdienst of woorde met jou deel. Die Here sê daar, wag op my. Dit gaan deurbreek, maar dit is nog nie die regte tyd nie. En die laaste manier hoe God antwoord, wanneer jy jou versoek, jou karakter en die tydsberekening reg is, wat doen God dan? Ja. Dan sou hy vir ons help. So waar ons vanmôre gaan stil staan. Ons het vanmôre gesê, Here, maar ons het hierdie worsteling in ons lewens. Maar as U vir my asseblief vandag kan help en deur die dae wat voor lê en die maande en jare wat voor lê om aan te hou bid, dan help dit my om te fokus op U. Here, as ek wag en ek het nie dadelik hierdie antwoord nie, dan het ek ook 'n insig wat sê U wil dalk aan my karakter werk in hierdie tyd. Wat wil U verander in my lewe? Wat moet op die tafel kom? Waaraan wil U werk?
Heilige Gees, deurgrond my hart. Wat is dit? Ek wil graag groei. Dit is nie altyd 'n lat in die hand en hy straf jou en kry jou terug nie. Dit is 'n groeigeleentheid. Dit is 'n toetsgeleentheid. 'n Geleentheid waar ons geloof getoets word, waar ons geloof versterk word. As jy aanhou en aanhou, hy antwoord op verskillende maniere. En ek sal vir julle hierdie dingetjie stuur, en hier is die opsomming van die hele preek vandag. Help my om te fokus, leer my van myself, versterk my geloof. Nee, dit is verkeerd, ek gaan nie. Daar is nog iets in jou karaktertrekke en jou menswees wat 'n bietjie moet aan gewerk word, so daarom het ek iets in gedagte vir jou. My antwoord is vir jou gereed, maar jy kort nog 'n bietjie groeityd. Die tyd is nog nie reg. Wag, die tyd is nie reg nie. Wag, vertrou my op die regte tyd. En ja. En wat is my en jou verantwoordelikheid? Is om aan te hou bid. Moenie ophou. Want die oomblik as jy ophou, dan verloor jy al die goed wat ons vandag gepraat het. Lukas 18 vers 1. Moenie moedeloos word nie. Tannie, help my met 'n versie. Ja, daar's nog 'n versie. Lukas 18 vers 1. Moenie moedeloos raak nie. Hou aan met bid. So ek wil vandag sommer vir jou hierdie gee. En dis nie 'n resepie nie. Dis nie nou weer 'n ding wat jy ewe skielik net so moet vat en alles gaan ewe skielik reg wees nie. Maar kom ons vat ook hierdie perspektief vandag en sê, maar Here, in hierdie worsteling van my, is daar dalk ook ander moontlikhede, ander geleenthede waarmee U besig is in my lewe. Hoekom antwoord die Here nie altyd die eerste keer? Heilige Gees, baie dankie dat ons vanmôre ook met hierdie moeilike onderwerp vir 'n paar oomblikke kan stil raak. En Here, dankie ook vir die insig en ook vir die raad en riglyne wat U vir ons uit die woord uit gegee het. En Here, my gebed vir myself en vir ons vandag is Here, dat ons nie sal ophou bid nie. Dat ons nie moedeloos sal raak nie. Dat ons nie sal moeg word nie. Dat ons sal aanhou om die goeie en die regte ding te doen. Here, want die oes sal kom. En daarom wil ek sommer vandag vir jou sê, as jy in daai situasie vasgevang is van waar jy worstel, jy voel jy hoor nie, jy kry nie 'n antwoord nie, wil ek vandag vir jou ook bid. Mag die Gees van die Here ook hierdie waarhede en hierdie perspektief ook laat grondvat in jou lewe. Mag jou aanhou bid, jou gefokus hou op God. En terwyl jy so aanhou bid rondom hierdie situasie en jy wag vir 'n antwoord, mag jy in die Gees 'n wonderlike tyd saam met mekaar hê rondom jou karakter en jouself. En mag jou geloof ook in hierdie wagtyd versterk word. Jou vertroue in God toeneem. Dankie Here dat U altyd sal antwoord. Dankie daarvoor. En daarom het ons ook 'n verwagting as ons hier uitgaan dat U ook saam met ons op hierdie pad sal wees. Ons loof en ons prys U hiervoor. In Jesus se naam. Amen.